Goeiemôre. Baie welkom by vanoggend se saamwees. Ek wil sommer so ietsie deel wat met my gebeur het ander dag. Ons het as 'n groepie mense saam gaan stap en ons het so in 'n mooi kloof geloop en nogal uitdagend en baie tegnies en so het dit gebeur dat hierdie tegniese roete wat ons geloop het nogal uitputtend kan wees. Ja, en so hoor ek by iemand wat saamgestap het, wat sê, ek het net die ou voor my se skoene dopgehou. En so het ek moed gehou. So het ek geweet, ek moet aanhou. Nou goed, met dit gesê, blaai ek sommer so na Hebreërs 12 vers 1 en 2. Ja, wat dalk ook vir ons so iets sê van hou julle oë na dit wat daar voor is. Kom ons hardloop met volharding op die baan wat voor ons uitgestrek lê. Ons oë vasgenaal op Jesus, die voorganger en volëinder van ons geloofswedloop. Ja, mag jy vandag dalk net so jou fokus weer instel en sê, ja Here, ek kom, ek is op pad, ek hardloop saam, ek hou U dop, ek hou U dop en dit motiveer my om vorentoe en vorentoe te beweeg. Mag dit so wees. Dat ons vasgenaal sal wees met ons oë op Jesus wat ons voorgaan. Kom ons bid saam. Here ons Here, ja, die lewe soos ons hom ken, is 'n wedloop wat soms uitdagend is, maar mag U deur die Gees ons help dat ons met volharding op hierdie baan sal aanhou hardloop soos hy voor ons uitgestrek lê. Mag ons oë op U gerig wees. Ja, op U gerig wees, sodat ons ook die wenstreep mag behaal. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê. Hou jou oë op die Here Jesus gerig en wees met volharding besig met die wedloop wat jy moet hardloop. Mooi bly.